Hartelijke goeiemorgen. Ons is die Here dankbaar dat ons nou weer op hierdie manier bij mekaar kan wees, alles ons uit mekaar uit, en dat ons met die woord van die Here bij mekaar is en die woord van die Here ons aan mekaar verbind. En ons vertrouw dat die Here ook vandaag op een besondere wijze sy woord met ons gaan deel. En ons sien uit daarna om weer terug te keren naar normaal toe. Maar voor nou doen ons die beste tot ons vermoe voor dit wat ons nou het. Kom, ons gaan net een woordkie saam bid en saam voor die Here buig. Here, ons dank u en ons eer u dat ons ook nou weer een groot afhankelijkheid voor u kan kom buig. Ons het u nodig ook in hierdie dag, ons het u nodig om met u woord bij ons te kom stilstaan, met ons te kom ontmoet, u woord onder ons te kom inskuif. En terwijl ons diep afhankelijk van u is, bid ons voor die wonderlijke werking van u Gees. Sommige van ons wat inskakel is dalk op die pad, ander is dal, voel nie lekker nie, ander is met die inperking nou maar iewers te by die huis, bety met die foon, bety met die rekenaar. En ons bid dat u vanmôre ook deur al hierdie middele u wonderlike woord in ons harte sal kom inskuif. Geef vir ons een bewustheid van u, kom maak vir ons in hierdie oomblik bewus van u teenwoordigheid. En dat u alles wat mag hinder sal wegneem en sal verwyder. En dat ons ingestem sal wees op u kostbare werking. En ons dank u dat ons dit in u naam kan kom bid. Amen. Nou, u kan so lang die woord van die Here oopmaak en daarna Korintiërse kant toe blaai. Ek gaan eers een leidende gesprek hê en net so bietjie die aanloop recht kry, so dat wanneer ons net nou by die skriflesing kom, dat u nou al klaar die rechte perspektief het, waarna ons en waardeur ons na die skriflesing gaan kyk. So, ek wil eers vir u hierdie gedeelte een bietjie verduidelik en om vir ons so bietjie inkleer, en dan gaan ons daarvan af gaan ons voortgaan. Nou, die voorbeeld wat ek wil gebruik is nou maar in die huishoudings, en ek wil vir u verduidelik hoe rolle omgeruil word deur die jare. Lank al terug het die ouers vir die kinders gesê, kinders word gesien en nie gehoor nie, moet nie so sit in tannetel nie gaan speel. Toe word het waar. Toe kry die kinders selfone en toe is hulle doodstil. Ons sien hulle, maar ons hoor hulle nie. Die rolle het later omgeruil. Nou is dieselfde kinders nou al groot, nou moet hulle vir hulle ouers sê, los die fone, ons gesels met mekaar. Klink hy vir julle bekend? Dieselfde scenario wat ek wil skep, dieselfde scenario lang al terug, toe die ouers vir die kinders gesê, my kind, moet nie alles glo wat jy hoor nie, moet nie alles glo wat jy iewers te sien nie. Daai selfe kinders het nou groter geword, en nou moet hulle vir hulle ouers sê, ma, pa, ouma en oupa, moet nie alles glo wat julle sien op social media nie, moet nie alles glo wat julle hoor nie. Waartoe beweeg ek? Hoeveel keer dan, ek gaan een voorbeeld geef van moet nie alles glo wat julle sien of hoor nie, wat die kinders vandag, so volwassen is, nou vir hulle ouers moet sê. Denk nou maar aan Photoshop, en hoe goed in die media opgeblaas word, en gerugte of artikels, en dit is nou vir my altyd interessant om daarop ingesteld te wees en te kyk as ek nou so 'n bietjie die goeders lees.
En jy sien hoe dieselfde foto oor en oor en oor gebruik word deur 'n joernalis. Elke keer om iets anders te beklemtoon. So vir elke gemoedstoestand is daar 'n foto geneem van elke politieke ou. Daai foto is nie geneem met daai artikel nie, hy is net daar aangetrek. En net so dan sal jy sien die ouma of die oupa wys van hierdie krokodil wat die bok gevang het. En dan moet die kinders kom en sê, hy is gefotoshop. Dis nie die waarheid nie. Kyk daar, voordat hy die bok vang, kyk na die agtergrond, is het somer. Kyk as hy daar op die ander kant kom, van die water, net so 'n riviertjie, en die foto daar aan die ander kant, dis herfst daar. Hy is gefotoshop. Haai my kind, ek het nie gesien nie. Het maar gesien hoe groot het die bok geword van hierdie kant van die water wat hy gevang is tot hy ander kant gekom het. Is nie precies dieselfde bok nie, is ook een rooi bok. So kan ons nou lang hierdie voorbeeld gebruik en ek wil nou nie tyd spandeer en hierdie goed holrig ry nie. Die feit is, in die tyd waarin ons leef, en met sociale media wat tot allemaal sy beskikking is en vir allemaal een platform is om te sê wat hulle wil en soos hulle wil, het ons nodig om hierdie goed te filter. Maar, dis nie behalwe ek wil stilstaan, ek gebruik die voorbeeld van die ouers wat lang al terug vir die kinders gesê het, maar nie alles geloof wat jy sien nie. Of hoor nie, vandag sê hulle self vir hulle ouers, moet nie alles sien en glo wat julle hoor nie, moet nie op hol geneem word nie. So is daar baie goed wat gefotoshop word. So is daar baie dinge wat deur die aanslag na my en jou toe kom en ook vir ons gefotoshop aangebied word met dele van die waarheid, maar ten doel om ons te mislei. Nou gaan ons 'n bietjie verder. Met ander woorde, ek en jy moet leer om dieper te kyk. Ek en jy moet leer om te kyk wanneer is iets geedit, wanneer is iets 'n bietjie aangepeter, wanneer is dit nie die volle prentjie nie, wanneer is goed saamgeflans. Maar dis nou op daai terrein. Kom ons vat hom nou net op 'n ander vlak, dieselfde beginsel om dieper te kyk. Om nie mislei te word nie. Gaan ons aan 'n voorbeeld gebruik. Die manne wat jag, hulle weet, hulle sê, jy kyk nie in die bos nie, jy moet deur die bos kyk. Jy moet leer om dieper te kyk, om die wild te sien. Die manne op die see, hulle sê, jy moet die see lees. Nou ek het nie 'n cooking clue daarvan nie. Dan staan ek saam met die manne daar op die strand en dan probeer hulle vir my verduidelik wat lees hulle op die see. Ek sien water en golwe. En nou wil hulle vir my probeer verduidelik. Ek sê, ach los. Ek het nie groot geword nie, ek ken nie hierdie story nie, ek sien net golwe en is mooi en is reg. Ek kan nie die see lees nie, want ek het dit nie geleer nie. Ek het nie geleer om dieper te kyk nie. En net so gebeur dit wanneer iemand jou wil mislei of bedrieg. En jy kry insig om dieper te kyk, dan gebruik ons dieselfde term en ons sê, ek het deur hom gesien. Gelukkig het ek deur hom gesien. Gelukkig het ek hierdie ding gesien kom. Julle verstaan die prentjie wat ek wil thuisbring van dieper kyk? Toe Petrus met sy bravade voor die Here Jesus staan, toe kyk hy ook deur Petrus en hy sien die aanslag van die siele vijand agter hom en hy sê, gaan weg agter my Satan. Hy het dieper gekyk. Net so in ons geestelike lewe moet ons ons insig verskerp om dieper te kyk. Want daar is ook 'n aanslag op my en jou gees, siel en liggaam. En daarom moet ons genade van die Here ontvang om verby die oppervlak te kyk, maar dieper te kyk, wat is eintlik besig om aan die agtergrond
te gebeur. En die veilige methode om daarin te slaag, is om die woord van God te gebruik, waardoor ek na alles kyk. Met andere woorde, die woord van God is die lens waardoor ek kyk. En as ek daarin kan slaag, gaan ek in my geestelike lewe groot veld wen. Om elke keer terug te beweeg na die woord van God toe en deur daar die lens te kyk en moed te hou en kop te hou en op te kyk en om alles wat gebeur te evalueer aan die woord van God, net soos wat enige feite wat gegee word geëvalueer moet word, geverifieer moet word, so moet ek die woord van God gebruik as die filter, sodat ons daardeur dieper kan kyk. Want as ek geleer het om deur die woord van God dieper te kyk en insig te kry, gaan dit ook vir my 'n wapen word waarmee ek myself kan beskerm. Nou met hierdie agtergrond gaan ons nou uit die woord van die Here saam lees. 2 Korintiërs hoofstuk 10 vers 3 tot 6 wil ek graag vir jou lees. Ek weet ons ken hierdie gedeelte, maar nou wil ek hê jy moet uit hierdie vertrekpunt saam met my daarna kyk. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke kans wat opgewerk word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus en ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te straf wanneer julle gehoorsaamheid volkome is. Met hierdie gedeelte kom ons tot hierdie besef dat die woord van die Here vir ons leer. Daar is ook 'n geestelike dimensie. En net soos wat ons onsself beskerm en probeer bewaar deur wapens, deur alarmstelsels, deur sekuriteitsisteme in plek te hê, is al daai goed te doen met jou huishouding of wanneer jy in 'n voertuig beweeg. Maar as ons na ons geestelike lewe kyk, is daar ook 'n aanslag. En daarvoor moet ek ook leer om dieper te kyk, om te observeer, sodat ek deur die omstandighede kan kyk en met die woord van God dieper kan kyk en kan sien wat ek moet sien vir my geestelike behoud. Met ander woorde, wat my gees, siel en liggaam aanbetref, moet ek my geestelik bewapen. Moet ek leer om geestelik dieper te kan kyk as net die oppervlakkige kind van die Here. Die skrif het verskillende uitsprake hieroor. Ek wil gou vir jou net 'n paar van hulle gee om vir ons hierdie gedagte van ons paraatheid, ons observasie, ons geestelike opskerp uit te druk. Ons lees woorde in die woord van die Here soos: wees waaksaam en nugter. Waaksaam, skerp jou waaksaamheid op, wees nugter. Die Bybel gebruik ander terme in Efesiërs wat praat oor die wapen rusting wat ons moet aantrek. Praat van die onderskeidingsvermoë.
ons lees oor die waarskuwing, dat ons deur die aanslag van die duivel moet kyk, want hy kom as 'n engel van die lig. Hy lyk soos ons, hy trek soos ons aan, hy doen alles dat het reg lyk, en hy kom gekamoufleer. Ons moet leer om deur dit te sien. Paulus skrywe, ons is met sy planne, die duivelse planne, nie onbekend nie. Met ander woorde, in ons geestelike lewe moet ons opskerp. Ons moet ons waakzaamheid verhoog. Want soos wat die tyd aanstap, verander die aanslag van die sielevyand. En ons gaan nie nou die hele tyd op die sielevyand fokus nie, ek gaan nou vir jou 'n paar ander voorbeelde gee, waar die Bybel ons duidelik daartoe oproep, dat ons moet leer om dieper te kyk. En hierdie begrip loop hand aan hand met die gedagte van 'n wapen. En ek gaan vir jou 'n paar skrifgedeeltes verduidelik. Paulus skrywe in 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 7. 2 Korintiërs 6 vers 7. Nou, die vorige verse en die verse daarna verduidelik Paulus van sy stryd. En hy noem 'n klomp goed wat hy ervaar het en beleef het van aanslae en slapelose nagte en 'n klomp goed wat hy noem. Baie dinge wat hom oorgekom het en selfs valse beskuldigings en jy kan nou daai gedeelte gaan lees. Hy noem 'n klomp goed waarop hy van verskillende kante af getreuter is en getuister is en die aanslae hewig was. En dan gebruik hy hierdie woordjie, hierdie begrip in vers 7, en dan praat hy van die wapen van geregtigheid, en hoor hoe beskryf hy dit, in sy linker en in sy regterhand. Al die verse, wat hy daar in sy belewenisse vir ons gee, wys hy vir ons met watter ingesteldheid het hy daarna gekyk. Hy het alles evalueer met die wapens van geregtigheid in sy linker en in sy regterhand. Jy verstaan as ek vir jouself moet leer om dieper te kyk? Ons moet leer om deur die woord van God se lens na alles te kyk. Die volgende skrifgedeelte wat ek by jou wil los is Romeine 13 vers 12. En daar beskryf hy vir ons die wederkomsverwagting. En dan gebruik hy hierdie woorde dat ons die wapens van die lig moet aangord. As ons kyk na die profesieë en ons kyk na die gebeure in die wêreld en ons sien dat hierdie wêreld in die donkerste tyd is en dat ons op die vooraand van die wederkoms van Christus Jesus staan en die hele wêreld is in 'n noodkreet en die duister magte is op hulle hewigste wêreldwyd. En dan kom hierdie woordjie, deur hierdie donkerte, die wapens van die lig moet jy aantrek, aangord. Want ons is nie van hierdie wêreld nie, ons het hoop. Ons weet, ons is tydelik hier, iewers moet ons vertrek. Met die dood of wanneer die basuin blaas. Ons is pelgrims hier. En ons beleef hierdie dinge om ons en ons het 'n verantwoordelikheid voor die Here om na te kom op watter terreine ook al die Here van my en van jou verwag wat ons moet doen. Maar in hierdie chaotiese tyd is ons ligdraers, want ons moet die wapens van die lig opneem. Ons verwag die morester, ons wag vir die dagbreek.
Dis 'n ander perspektief om na wêreld gebeure te kyk. Maar die volgende vers wat ons wil help om dieper insig te kry, 1 Petrus 4 vers 1. En daar word, ekskuus tog, die gedagte vir ons oorgedra van Christus wat vir ons gelei het sodat ons die vlees kan oorwin. En hier word die gedagte oorgedra dat ons ons moet bewapen teen die sonde van die vlees. Met ander woorde, ek moet dieper kyk as net die oppervlak van die versoekings. En ek moet my bewapen teen hierdie subtiele aanslag van die vlees wat na my toe kom. Dit bring ons by die laaste gedeelte wat ek 'n bietjie wil 'n klomp verskillende aspekte met jou deel. En dit is as ons dieper moet kyk. As ons moet leer om deur iets te kyk. Wat gaan my help? Hoe gaan ek dit inoefen? Wat se hulpmiddels is daar vir my as kind van God om te leer om deur die woord van God se lens na alles om my te kyk? Ek wil 'n klompie goed met jou deel en omdat dit nou 'n hele paar is wat ek gaan deel, gaan ek hulle net kort aanhaal, jy kan daaroor gaan pyns en 'n bietjie daaroor gaan verder dink. Met ander woorde, wat gaan my by 'n plek bring waar ek 'n groter bewustheid het van dat ek dieper insig moet hê, dat ek deur dinge moet kyk, dat ek moet leer om verby die oppervlak te kyk en dat ek moet leer om te sien wat die Here wil hê ek moet sien. Wat gaan my help? Wat se hulpmiddels is daar? Want hierdie goed moet tog deur ondervinding en ervaring kom, sonder dat ek nou maak of ek gearriveer het. Is dit 'n leerproses? Die jagter kyk nie die eerste keer deur die bok nie. Jy lees nie die seer die eerste keer dat jy daar kom nie. 'n Paneelklapper kyk nie die eerste keer na al die foute op 'n voertuig en haas nie dit nie, hy leer dit. En so moet ek en jy toeneem in die genade. En ons moet leer met die gees van onderskeiding. Die hulpmiddels wat ons het is nommer 1 die Heilige Gees wat in God se kinders woon. En die Gees van God wat in my woon, leer ons in Johannes 16, hy leer ons, hy oortuig ons, hy stap saam met ons die pad en al die wonderlike beskrywings van die Heilige Gees. En al hierdie kenmerke van die Heilige Gees is ten doel om my en jou te help om dieper insig te kry, om die hart van God raak te sien, en dat ek nie net uit my menslike oog na dinge kyk nie. So die Heilige Gees wat in my woon, wat saam met my getuig dat ek 'n kind van God is, dieselfde Heilige Gees is daar om my te waarsku oor versoekings. Hy is daar om my te waarsku wanneer ek moet opskerp. Dis hy wat die onderskeiding bewerk. So ons het hierdie wonderlike hulpmiddel tot ons beskikking. Moenie op jou eie krag te steun nie. Moenie op jou eie insig staat maak nie, sê Spreuke. Ons moet staat maak op die Gees van God wat vir ons deur God se woord 'n ander perspektief bring. Die hartklop
van God. Die tweede hulpmiddel is die waarde van jou getuienis. Laat ek hom verduidelik. Ons raak soms so gewoond aan die getuienisse wat ons in ons persoonlike lewe beleef. Die getuienis van redding, getuienis van heiligmaking, getuienis van verlossing van dit wat die Here my van verlos het, getuienisse van die Here se voorsienigheid, getuienisse van hoeveel goed, maak nie saak wat dit mag wees nie. Moet nooit die waarde van jou getuienis onderskat nie. Daar die getuienis help vir jou om dieper insig te hê. Daar die getuienis help jou om dieper deur dinge te kyk, want jy weet, dis nie deur mense te doen wat God het gedoen het nie. Daar die getuienis van die werk wat die Here gedoen het, weet jy is God se werk. En dit bring jou op 'n plek van afhanklikheid voor die Here. Dit gaan jou nie op 'n plek bring van hoogmoed en van voor op die waan nie. Dit bring jou op 'n plek van afhanklikheid voor die Here. Want die getuienis van die Here oor my lewe op 'n spesifieke terrein, op 'n spesifieke plek, daardie getuienis roep my op tot versigtigheid. Want ek weet ek is met God se dinge besig. Dis God se werk. En daarom bring dit my tot versigtigheid. Bring dit my tot bewondering voor die Here. Gaan kyk maar hoeveel keer word daar in die psalms verwys na die getuienisse van die Here. En kind van God, jou lewe wat 'n getuienis is van die werk van God is 'n hulpmiddel dat jy dieper kyk. Maar die ander kant van die munt, dit spreek ook tot die wêreld. Dit spreek ook tot ander kinders van die Here. Wanneer jou getuienis suiwer en opreg en jou lewenswandel saam met dit voor die Here is, spreek dit ook tot andere. Dit bring jou opregtheid na vore. Jou eerlikheid voor die Here, jou wandel voor die Here. Dit het nêrens plek vir 'n houdingkie van ek het julle gesê. Ek het julle lank al gesien kom. Nee, geen verwaandheid nie. Geen voor op die waagheid nie. Jou getuienis sal jou dryf tot insig wat jy met die Here gaan deel. En nie loop en breek wat jy sien en wat jy weet nie. Daar's 'n tendens in ons dag. Die Here het vir my gesê. Die Here praat met al sy kinders. Een dag sê iemand vir my, nee, die Here het vir hom gesê en het vir my kom sê, ek kan nie ontdoen, sê, hy gaan nou nie skinder nie. Hy kon het vir my ook gesê. Ons getuienis voor die Here sal ons dryf tot groot versigtigheid. Dit lei na die volgende aspek toe. Ons lees in Jakobus 4 vers 7. Onderwerp julle aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Met ander woorde, in my en jou geestelike lewe, om dieper te kyk, om diepte te kry, om deur die woord van God se lens na die wêreld te kyk, gaan my ook dryf dat ek die hart van God gaan raak sien en my aan God wil onderwerp. Want ek sien God se groter prentjie raak. Maar wat my eie geestelike lewe aanbetref, gaan die onderwerping aan God my ook help om dieper insig te kry, om dieper te kyk. Want, let op wat sê hierdie woorde, onderwerp julle aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. So hier is twee kante.
As ek my aan God onderwerp, dan weerstaan ek die duivel. En hy sal wegvlug. So my onderworpenheid aan die Heere God beteken dat ek agslaan op sy autoriteit, sy heerskappy oor my lewe, sy seggenskap oor my lewe. Die prys wat hy vir my betaal het aan die kruis, sy wil vir my, en dit sal maak, dat ek nie net fokus op die aanslag van die duivel, en die duivel achter elke hoek en draai wil raak sien nie, maar ek gaan eerder fokus op my onderworpenheid aan God. En vanuit daar die posisie, kry ek dieper insig om wel die Satan te weerstaan. Die volgende, wat baie belangrik is, as 'n hulpmiddel vir my en vir jou om dieper te kyk, is die bloed van die Here Jesus. Ons lees in Openbaring 12 vers 11, die een deel het ek net nou hanteer met die getuienis, daar staan hulle het om oorwin, deur die woord van hulle getuienis, en die bloed van die lam. Net soos wat die bloed aan die deurposte destyds vir die volk beskutting en beskerming gebring het, net so is dit die bloed van die Here Jesus wat ons beskerm, wat ons reinig, wat ons verlos. Dis die bloed van Jesus wat alle grond wegneem waarop die Satan wil staan. Want hy kan nie op die bloed van Jesus staan nie. Dis my en jou voorreg. En daarom bid ons as kinders van die Here en ons sê, beskerm ons met die bloed, plaas ons onder die bloed. Maar ek wil hê jy moet gaan dink oor die dieper insig hiervan. As Efesiërs 1 vers 7 sê, aan hom het ons die verlossing deur sy bloed, dan beteken dit, dis die bloed van Jesus wat die volle prys betaal het vir verlossing. En daarom maak ons staat op sy bloed. Die bloed van Jesus wat dieper reinig as die smet van sonde. Die bloed van Jesus wat werk waar niemand anders te kan werk nie. En daarom, as ek en jy dieper insig wil hê en ons wil dieper kyk, moet ons die bloed van Jesus voortdurend in berekening bring. Dis waarmee die prys betaal is. En vir dieper insig moet ek en jy onder die voortdurende reiniging van die bloed van Jesus bly. Sodat ons daarin kan groei. Sodat ons daarin dieper kan kyk. Want hoe meer ek van die bloed sien, hoe vinniger word ek verlos. Hoe meer ek van die bloed sien, hoe dieper is die reiniging. Hoe meer ek van die bloed sien, hoe groter word my gewilligheid, verbruikbaarheid. En die bloed van Jesus sal my help om dieper te sien. Ek wil nog drie vannacht vir jou noem. Die volgende hulpmiddel om dieper te sien is die hulpmiddel van lofprysing teenoor die Here. Het jy al gesien as ek en jy bedruk word en ons laste is swaar en ons fokus op die Here en het bly soms moeilik uit 'n menslike oogpunt van die omstandighede druk en jy begin lofliedere sing.
En jy begin die naam van die Here groot maak. Met 'n dowe stem of 'n hees stem of 'n valse stem of 'n sagte stem of 'n wat so stem. Dit werk vinniger as jy fiks advertensie. Onmiddellik wanneer ek lofliedere aan die Here begin sing, vind daar 'n verandering in my gemoed plaas. En kyk hoe vinnig verdwyn die bedruktheid, die moederloosheid. En hoe vinnig bring dit nuwe kontak met hom. En hoe vinnig bring dit nuwe moed, nuwe perspektief. Want lofprysing en lofsang werk geloof in ons harte. Die voorlaaste wat ek by jou wil los is die waarde van gebed. Om 'n saak deur te bid, om die Here in gebed te soek, bring insig. Gebed help om dieper te kyk. En ek gaan net een voorbeeld vir jou aanhaal. En dis die voorbeeld van Daniël. Dis 'n uitstaande kenmerk in Daniël se lewe. Deur sy lewe het hy die Here in gebed gaan soek. Gebed vervang nie my verantwoordelikheid nie. Gebed sit my nie op 'n gemakstoel en hou gaan die Here alles uit die lug uit laat val nie. Gebed maak my nie passief nie. Maar gebed bring insig. Gebed bring diepte. En in Daniël se lewe het al die profesieë deur gebed na vore gekom. En as jy al vir hom gesê het, ons my so kosbaar toe ek het gelees het, dit dui nog op die verre toekoms daar in Daniël 10. Soveel so dat Daniël se insig wat hy in gebed gekry het, wêreldgeskiedenis vooruit geloop het. Ons moet insig by die Here kom soek deur gebed. Daar is krag in gebed. En gebed verander sake. Maar gebed is 'n wonderlike hulpmiddel vir my en vir jou om in die geestelike dimensie te kan sien wat die Here vir ons wil wys, om deur dinge te kyk in gebed. Die laaste enetjie wat ek by jou wil los vanoggend is natuurlik die woord van God, wat 'n hulpmiddel is om insig te verkry, om dieper te kan kyk. Die woord van God. Hebreërs 4 vers 12 beskryf dit so wonderlik. Hy sê die woord van God is skerper as 'n tweesnydende swaard. Dis nie net hier op die oppervlakte nie. Dit dring deur tot in gewrigte en murg. Dis 'n beoordelaar van die oorligginge van ons hart. Jou diepste wese word deur die woord van God aangeraak. Jy kan nie dieper gaan as dit nie. Dit gaan tot in die diepste in. En daarom moet ons deur die woord van God se lens na die wêreld kyk, na ons stryd kyk, na jou begeertes kyk, na jou verlange kyk, na jou sigtinge voor die Here kyk, na verlore wêreld kyk, na kinders van die Here kyk. Om diepte te kry.
Die Here Jesus het die woord van God gebruik as 'n wapen. Die aanslag en die versoeking van die siele vijand en van allemaal op hom, het hy elke keer teruggegaan naar die woord toe. Hy het hom uit die woord beantwoord. Die woord was sy wapen. Daarom wil ek vanmôre afsluit en vir jou sê, kind van God, terwyl ons in hierdie week ook in die kerk een tyd van verootmoediging het, kom skep moed vanmôre. Onthou die gedagte wat ek uitgestuur het voor die tyd. Hou moed, hou kop, kyk op. En die enigste manier om daarby uit te kom, is om deur die lens van Godse woord, deur dinge te kyk. En mag die Here vir ons daartoe help, mag die Here vir ons help, dat ons sal inoefen om dieper insig te hê. Dat ons sal inoefen om nie maar net alles te glo wat ons hoor of sien nie. Die eenvoudige illustrasie in die begin. Maar dat ons die Here sal soek in diepte. En dat God sy hart vir my en vir jou sal kom openbaar. Mag die Here ons help daarin. Kom ons bid saam.